Goeienaand julle. Hoop het gaan goed. Hierdie sonnaand, lieflike dag gehad. Ons is baie bevoorreg gewees. Ons het 'n bietjie reën gekry in Oudtshoorng. Die tydjie wat verby is, so ons kan die week aanvat, bietjie uitgerus en ons reg vir die week. Ek wil graag vanaand praat oor baie kortliks die bevoegdheid gedeelte en daarna wil ek oorgaan en meer spesifiek konsentreer op die gevorderde opleiding wat SFC aanbied. Eerstens, bevoegdheid is nie genoeg nie. Ek wil het graag pertinent stel dat elke persoon wat deurkom en bevoegdheid doen, dat hy nie heeltemal vaardig is met die vuurwapen as hy weggaan nie. Om jou vinnige idee te gee, die dag as jy kwalificeer vir 'n voertuiglisensie en jy die K53 toets deurgekom, is het nie te sê dat jy vinnig in jou kar kan klim en nou vanavond oornag kan deur na Johannesburg of Pretoria toe nie. Jy het net nie die genoeg ondervinding en die nodige ondervinding om so 'n besluit te maak nie. Daarom het ek strukture opgestel, ek het kursusse ontwerp, waarvolgens ek elke persoon wat op kursus kom, sy vaardighede kan laat groei, deur deelname op die skietbaan, sowel as met die behulp van selfstudie voor die kursus en selfstudie na die kursus. Ek gaan spesifiek praat vanavond oor die vlak 1 opleiding, en daarna gaan ek die vlugtig raak in vlak 2, vlak 3 en vlak 4. Nou, die eerste opleiding wat ek graag wil hê elke student of elke persoon moet deurgaan, is die vlak 1 opleiding, of wat ons ook noem in Engels level 1 training. Hierdie vlak 1 opleiding is nie geakkrediteerde opleiding nie. Dit is opleiding wat ek self saamgestel het, wat ek self ontwerp het, en dit is spesifiek gefokus op selfverdediging. Nou, wie wil allemaal selfverdediging? Ek dink ons begin nommer 1, by ons plaasboere, ons mense wat op plase bly, hulle het selfverdediging nodig, om te oorleef. Ons die naweek weer artikel gehoor op die radio wat afgespeel het, waar tydens hulle gesê het, dat die gevaarlikste werk tans in die hele wêreld is om 'n boer te wees in Suid-Afrika. So wat is die vlak 1 opleiding? Vlak 1 opleiding is spesifiek vir mense wat reeds 'n vuurwapen op sy naam het. So, die dag as ons die opleiding vir jou aanbied, kom jy met jou vuurwapen en jou eie ammunisie en jou eie gehoorbeskerming en jou eie oogbeskerming by die baan aan. Sodra jy jou bespreking gemaak het vir die kursus, sal ek vir jou die selfstudie materiaal stuur. Die selfstudie materiaal is basies 'n hersiening van wat jy reeds gedoen het in jou bevoegdheid, in jou basiese bevoegdheid, sowel as ekstra leer inligting wat jy kan gebruik vir jou vlak 1 opleiding, 'n basiese opleiding. Ek gaan vir jou leer presies rondom skootplasing, wondballistiek, ons gaan praat oor hoe om die vuurwapen vast te hou, die verskillende aanlegprosedures, hoe om met die sterk hand te skiet, hoe om met die ondersteunende hand te skiet, daai tipe goed, basiese goed. Daar is geen tyd aangekoppel en daar is geen kompetisie op die skietbaan nie. So ek wil graag hierdie mense aanmoedig om hierdie kursus by te woon. Sodra ek die kursus kom en in jou area aanbied, nou die areas wat ek op die oomblik doen, is alles in 'n 400 km rondom Oudtshoorn. So as jy in Port Elizabeth bly, jy bly uit Tenage, jy bly in Aberdeen, Willowmore, jy bly in Uniondale, jy bly in Hubertina, Karedo, Humansdorp, Jeffreys Bay, Berrydale, Ladysmith, Karasdorp, ons gaan verder na Knysna, selfs George, Mosselbaai, in die areas, 400 km rondom Oudtshoorn, Port Elizabeth ingesluit, kan ek die kursusse vir jou op 'n Saterdag en op 'n Sondag aanbied. Die koste is daar verbonde, ek vra vir jou inkoste vir die kursus, en dan vra ek, laat ons die brandstof en my brandstof apart hou. So dit is op die einde van die dag een gedeelte wat ons kan sê, is dat 10 mense op die kursus is, dan deel ons die brandstof gedeelte wat ek graag wil hê vir my voertuig se heen en weer ry, deur 10, so hou ons die kostes laag. Op die einde van die dag gaan die grootste onkoste wees die ammunisie wat jy geuitskoop hierdie dag. Ek wil almal aanmoedig om hierdie kursus te doen. Dit is 'n basiese kursus, dit leer vir jou die basiese vaardighede, dit bevestig die basiese vaardighede, en dit is van waar alles begin, dit is 'n goeie fondament, en jy kan nie jou vuurwapen dra by jou, as jy winkels toe gaan, as jy op die pad gaan, en jy het nie basiese vaardighede nie, want hoe gaan jy jou vuurwapen aanwend, wanneer gaan jy omtrek, hoe gaan jy omvashou, in watter posisies gaan jy beweeg. Dit is fase 1, dit is vlak 1, kursus. Die vlak 2 kursus is 'n bietjie meer gevorderd, daar bring ons beweging in, beweeg en skiet, van punt A na punt B na punt C, en daar gaan ons die skietgedeelte bietjie gevorderd maak met beweging. Vlak 3 is natuurlik jou individuele taktiese fase, waar ons gaan gebruik maak van verskillende dekkingsmetodes, 1-1 op 'n slag, en ons gaan die houdings bespreek wat jy nodig het om deur te skiet as jy hindernis voor jy het.
Nou, al hierdie opleiding is gekoppel aan mekaar om ten einde te kom by vlak 4, wat ons noem die kleinspan tactiek fase. Dit is waar jy in spannetjies van 4 saam met mekaar werk. Dit is baie belangrik en jy kan uit die aard van die saak verstaan die gevaar en die veiligheid rondom dit. Ek kan nie 'n persoon van straat vat wat ek nie ken nie en vir hom toelaat om 'n vlak 4 kursus te doen nie. Dit kan nie so werk nie. Ek ken nie vir hom nie, hy ken nie vir my nie en ek ken nie sy vaardigheid nie, maar indien so 'n persoon van vlak 1, 2, 3 en 4 saam met my gekom het, dan weet ek presies hoe hy kan optree in 'n moeilike omstandighede. So dit is die kursus wat ons aanbied by SFC Tactical Solutions gevorderde opleiding. So vir die mense wat die vraag vra, al is jy 'n dame of 'n man en jy wil net 'n bietjie meer opskerp rondom jou vuurwapenhantering, dan is die vlak 1 kursus vir jou. OK? Ek wil hê julle moet dit oorweeg. As julle enige vrae het, kontak my. My selfoonnommer is op die page, my website se nommer is op die page. Julle kan my kontak. Kontak my, stuur vir my 'n boodskap. Baie belangrik, jou vlak 1 kursus met die handwapen is 'n kursus op sy eie. Indien jy 'n halgeweer het en jy wil graag van jou halgeweer gebruik maak, dan doen jy ook 'n vlak 1 kursus, maar jy kan nie op een dag jou handwapen en jou halgeweer op een dag doen nie. Ons kan plek maak vir die semi-outomatiese geweer ook. Dieselfde, daar's 'n vlak 1 vir semi-outomatiese, vlak 2, 'n vlak 3 en op vlak 4 sal dit verkieslik wees dat jy al die vier wapens gedoen het in jou verskillende vlakke. Right, as jy enige verdere vrae het, mense, die plaasboere, julle daar buite, daar's baie moeilikheid daar buite en daar's baie moeilikheid wat lê wag vir ons. Julle is nie seker of julle self kan help nie. Ek gaan vir jou die geleentheid gee om jouself te help. Al wat ek wil hê is jy moet my vertrou en vir my die geleentheid gee om jou te help hoe om dit te doen. Dankie.